Kyk, ek was nou nog besig om 'n reaction te doen van die song van Jodus, "Hoekom". En ek hoop julle het daai uitgecheck nou. Toe sien ek my phone gaan af, toe ek sien, toe sit 'n message straight van 21 Promo en Pengii af om te sê dat hulle het 'n nuwe song gedrop en hulle hoop dat ek daarop gaan react. My ma se kinders, julle hoef nie dubbel te vra my nie, ek is by dit, my bro. Ek sodra die ouens drop, is ek daar, my bro. Ek smaak nie nou meer uit missie. Maar shout out 21 en Pengii vir daai message. Ek waardeer dit, my ma se kinders. Maar ek hoop dit gaan goed saam met julle almal. Nog steeds. In die description sal die link wees van Jodus, "Wednesdays". "Hoekom" is die song se naam. Gaan check dit uit. Befokte song, my bro. Maar welkom by die Wild and Paul Reaction Channel. Die channel is waar ons die ryme appreciate. My ma se kinders. Kykie, ek is baie nuuskierig om te luister of om te hoor wat 21 en Pengii wil sê, man. Want toe ek gaan kyk wat die song se naam is, dis dit is like "Evolution". Dis die song se naam. "Release Before I Die". Dis wat dit sê. En wat gaan ons doen? Ons gaan react daarop om te luister wat het die ouens te sê, my ma se kinders. You heating up, Lavish? Wow. Gaan hulle ons diep vat? Ja. Promo. Oh, ek kry 'n call van 'n boeta, hy sê my jappie sak. En julle dink dat ek wil loop nog in dieselfde pad. As soveel ouens wat my nommer wil getuig het, maar toe moes ek maar geskuif het, anders val ek in dieselfde gat. Ek's disappointed, julle mang nog vir dieselfde kak. En al die murders wat wil beter oor dieselfde drak. Ek motivate die lighties om het 'n sukses te maak. Klompie beef van elke straat. Maar ons rap aan vir dieselfde stad. Ek het Chicago op my rug, ek kan nie opgee nie. En julle wack naaiers, al die is my top 10 nie. As soveel boeties wat geskiet is in die tyd. So hoe de fuck moet ek ook worry oor julle opinies? Ek sien my tannie en my broer as ek 'n mic moet gryp. En as ek nommer moet vat, was ek maar dik gesyp. As soveel broers wat my pa my so dreig, so as ek nou met tambo wie die vader na, het was my tyd. En as ek vrek gaan, lig hy fucking Henny sop. Fok champagne, bring 'n krom, laat ons die gunne pop. Bring 'n veto en Pengii bring die hoede uit. En laat die strate wit vir ewig is soos fucking tyd. En by my funeral as sing ons net Ek kan net nie onthou jou dis 'n befokte dis klas wat 21 hier spit, my bro. Ek kan net nie onthou hy het gesê in hy diss track. Ek is jammer dat ek nou weer terug gaan na daai toe, maar ek moet. Hy het gesê in hy diss track van ek kan nie onthou wat hy regtig gesê het, maar hy het iets gesê van as ek oor die lewe rap something, dan is dit amper asof dit vir julle klink ek huil. Something soos daai, man. Ek kan nog nie lekker onthou nie, maar jy, my bro, ek dink ons moet weer teruggaan hierso, man. Ons moet die rhymes appreciate, my ma se kinders. Jo, Promo. Ek hou van die. My bro, ek hou van die. Jo. Ja. Promo. Oh, ek kry 'n call van 'n boeta, hy sê my jappie sak. En julle dink dat ek wil loop nog in dieselfde pad. As soveel ouens wat my nommer wil getuig het, maar toe moes ek maar geskuif het, anders val ek in dieselfde gat. Ek's disappointed, julle mang nog vir dieselfde kak. En al die murders wat wil beter oor dieselfde drak. Ek motivate die lighties om het 'n sukses te maak. Klompie beef van elke straat. Maar ons rap aan vir dieselfde stad. Ek het Chicago op my rug, ek kan nie Klompie beef in elke straat, maar ons rap dan vir dieselfde stad. Daai is 'n lyn wat letterlik in hoofletters gesê moet word. Ons is van dieselfde plek, maar ons het beef met mekaar. Waar ons actually mekaar moet uplift. Nice, shout out Promo. En al die muzzles wat wil beter oor dieselfde druk. Ek motiveer die lighties om met 'n sukses te maak. Klompie beef van elke straat. Maar ons rap aan vir dieselfde stad. Ek het Chicago op my rug, ek kan nie opgee nie. En julle wack naaiers, al is my top 10 nie. Asof jou boeties wat geskiet is in die tyd. So hoe the fuck moet ek go worry oor julle opinies? Ek sien my tannie en my broer as ek 'n mic Eerstens shout out Chicago in die Paarl. Shout out. Hoekom moet ek nou nog worry oor julle opinies? Hoekom moet ek nou nog worry oor julle opinies? My bro Promo spit sy hart uit hierso, my bro. Moet gryp. En as ek nou maar moet vat, was ek maar dik gesyp. Asof jou broers wat my pa my so dreig, so as ek nou met tambo weet die vader na het was my tyd. En as ek vrek gaan, lig hy fucking Henny op. Fok champagne, bring 'n chrome, laat ons die gunne pop. Bring 'n veto en Pengie bring die hoede uit. En laat die strate wit vir ewig is soos fucking tyd. En by my funeral as sing ons net vir doodskoot. En as die pastor nie wil, ek kom met hy selfmoord. En as ons nou sê dat hulle was so lief vir my, dan By my funeral dan sing ons net vir doodskoot. Nee, ek wil nie daarin gaan nou nie. Maar is dit 'n dingetjie daar so? Bring 'n chrome, laat ons die gunne pop. Bring 'n veto en Pengie bring die hoede uit. En laat die strate wit vir ewig is soos fucking tyd. Hey. En by my funeral as sing ons net vir doodskoot. En as die pastor nie wil, ek kom met hy selfmoord. En as ons nou sê dat hulle was so lief vir my, dan vat julle 'n gun en julle skiet aan jou Ek self het dood. opgestaan van die kak, ja, ek was ondergewys. Tussen die fame en al die bitches het ek dolle gekies. Ek kan nie opgee nie, die is al way ek moet moves maak. Sê ek is 'n gangster as ek van die hood praat. Onthou jy al die dae hoe ek jou opgesit het? Ek dink daai is wat ek dink 21 het dit ook gesê in hy diss wat hy gemaak het vir, hy reply diss wat hy gemaak het vir Mr MP. Ek wil nie daaroor praat nou nie, maar as ek oor die hood spit, dan dink julle ek's 'n gangster. Ek dink so, my bro. Maar as ek verkeerd is, dan vra ek sorry. Ja, wag, ons luister wat sê Pengie hier so, my bro. Nie wil, ek kom met hy selfmoord. En as ons nou sê dat hulle was so lief vir my, dan vat julle 'n gun en julle skiet aan jou Ek self het dood. opgestaan van die kak, ja, ek was ondergewys. Tussen die fame en al die bitches het ek dolle gekies. Ek kan nie opgee nie, die is al way ek moet moves maak. Sê ek is 'n gangster as ek van die hood praat. Onthou jy al die dae hoe ek jou opgesit het? Meet vir Promo, hy is die broer wat vir my opkollig het. Was al die manskappe nou wat vir my gedis het. Toe ek 'n normal broer was, yo, ek fucking mis het. Nou het ek 'n klomp responsibility, elke dag activities. DM's van hy bitches in die dae wat hy gewil het nie. Liefde wat ek het, die van my ma is soos infinity. En rap was so gefrikkie in die Kaap toe ons hier in die see. Ek vat die hele game, die is my scene. Fok op plan B, ek kom in my A-team. Shout out Pengie, my broer, man. Rap was niks in die Kaap toe hulle nie in dit was nie. Liefde wat ek het, die van my ma is soos infinity. En rap was so gefrikkie in die Kaap toe ons hier in die see. Ek vat die hele game, die is my scene. Fok op plan B, ek kom in my A-team. Hulle bow down as hulle die great sien. Ons lig Afrikaans op, ons maak dit mainstream. Ek kry 'n call van my boetie. My broer, shout out vir daai lyn, ons lig Afrikaans op en ons maak dit mainstream, want dis ook die rede vir die channel, my broer. Shout out my ma se kinders. Hy sê my jappie sat en julle dink dat ek wil loop nog in dieselfde pad. Asof jy ouens wat my nommer wil getuig het, maar toe moes ek maar geskuif het, anders val ek in dieselfde gat. Ek's disappointed, julle maak nog vir dieselfde kak en al die mods wat wil battle oor dieselfde druk. Ek motiveer die lighties om met 'n sukses te maak, klompie beef in elke straat. Represent dieselfde stad. Yeah, my broer, dis 'n mossa gebied. Ons rap aan vir dieselfde stad. Baie waar. Hoe kan ons nou nog wil beef? Maar ons rap vir dieselfde stad. Kyk hier, soos ek die gevoel wat ek kry is dat ek dink 21, Promo en Pengie is nou al moeg van beefs. Want as jy onthou, ek is aan niemand se kant nie, nee. Ek is letterlik wat hy neutraal. Hulle is nou al moeg van beef. Dis hoe ek hulle verstaan in die song, omdat vandat hulle in die game gekom het tot nou toe het hulle nog heeltyd beef gehad. En die statement wat 21 maak van beef in elke straat, maar ons rap vir dieselfde stad, my broer. Daai is klaar wat hy sê, ek is nie nou meer lus vir die kakkie. My ma se kinders. Ek is nie nou meer lus vir dit nie. Ek wil nou evolve as 'n Afrikaans MC. Ek en Pengii, ons wil ons naam aan buitekant hou. Dieselfde hoe Pengii sê ons gaan Afrikaans 'n mainstream maak, my bro. Ons gaan Afrikaans in die mainstream bring. So ek moet die ouens hulle kudos gee, my bro. Shout out 21 Promo en Pengii. Die is 'n klasnummer, my bro. Om 'n statement te maak. Dis net my opinie. Dis net wat ek voel terwyl ek die song geluister het. Ek weet nie hoe voel julle wat kykie. Maar as jy nog nie subscribe het en jy like die content wat ek maak. My ma se kind, man, waarvoor moet jy nou nie subscribe? Doen jou ding. Slaat die like button. Sit aan die notification laat jy kan sien wanneer ek drop. Maar anyway, my ma se kinders is Walden Paul Reacts. 21 Promo en Pengii, Evolution. Dis 'n klas beat, my bro. Hey. Daai is die move. Daai, my ma se kinders.